Vaaldriehoek nywerheidsgebied. Dis hier waar alles begin het. In 1983 begin Bless Bridges met sy ingenieurswerke in hierdie klein gebouetjie in Meyerton. Binnekort moes daar verskuif word na 'n groter perseel. Elcoret Ingenieurswerke word gebore. Met hierdie goed toegeruste werksarea en energieke bemarking gaan die besigheid met rasse skrede vooruit. Elcoret gaan van krag tot krag. This modest premises is where it all started for Park Motors 5 years ago. Marietta, hierdie is eintlik Park Motors. Van 'n beskeie begin in 1983 in Erik Louwstraat het ons gegroei na hierdie tak en vanuit hierdie tak het alles ontstaan wat Park Motors vandag is. Het julle nog van die oorspronklike personeel? Ja, ons het wel van die oorspronklike personeel wat vandag 1 April maatskappy begin het en hulle lewer in elk in hulle eie reg lewer hulle vandag 'n baie groot bydrae. Die lese van persoonlike diens van die oorspronklike maatskappy bestaan vandag nog steeds baie sterk by hierdie tak. En as gevolg daarvan raak ons ook baie betrokke by die gemeenskap. Meneer Piet Brandt, u is 'n lid van die gemeenskap van Vanderbijlpark. Is dit sodat Park Motors 'n bydrae maak tot die plaaslike gemeenskap? Marietta, ja, ek kan getuig dat my betrokkenheid met hulle is sedert 1983, sedert hulle ontstaan. Toe ek na hulle toe gekom het en namens die tegniek kom vra het of hulle ons sou borg met 'n motor vir gebruik vir sport en kultuur. En hulle het vir ons die motor gegee. Verder kan ek ook getuig dat hulle plaaslik in die sport is hulle veral baie bedrywig. Hulle kom ook in die gemeenskap. U sal onlangs onthou die Juffrou Sprankel kompetisie. Hulle is op verskeie aksies is hulle altyd betrokke en jy kan altyd kom en vra help en Park Motors is bereid om jou te help. Elke parkmotortak bied iets besonders. Wilma, dis baie ongewoon vir 'n dame om aan die hoof te staan van die onderdele afdeling. Hoe het dit gekom dat jy hier beland het? Dit was 'n baie groot uitdaging vir my gewees en ek dink is lekker om met die manne te werk, dat jy 'n slag hulle help en hulle nie net altyd vir jou sien nie. Het jy dit nie aanvanklik baie moeilik gevind nie? Nee, dit was glad nie moeilik nie. Hoe reageer van die manskliënte wat hier kom as hulle sien die dame is aan die hoof? Hulle reageer eintlik baie goed as hulle met my beginne praat en dit lyk asof ek weet wat ek doen, dan ek dink hulle kry respek vir my en hulle wil graag met my dan deel. Meneer Rempies Rousseau, u is die takbestuurder van Park Motors in Sasolburg. Was dit vir u gemaklik dat daar 'n dame aan die hoof is van hierdie onderafdeling? Ja, ons is baie trots op Wilma. Toe ek in eerste instansie toe ek by die Park Motors groep aangesluit het, was ek baie skepties oor die dame wat agter die onderdele toonbank staan. Maar soos ek hier sê, daar was in 1987 het daar die kompetisie uitgeskryf vir die beste bemarker, waar sy teen al die ander mans van die ander takke in die land moes meeding. En soos julle self kan sien, daar staan hy. Wilma het dit vir ons gekry. Ons is baie, baie trots daarop. Wilma is natuurlik uniek omdat sy die enigste van die dames is wat gekwalifiseer het vir hierdie trofee. Net so uniek soos hierdie tak, wat die enigste tak is van die Park Bridges Holdings wat in die Vrystaat opereer. Willie Edmondson, as the manager of this specific branch of Park Motors, what do you consider the most significant factor of the branch? We've built up a reputation over the last 4 years for quality second-hand cars. We cover a wide spectrum here, from 2 to 200,000 rand. And my salesman, Mr. Isaac Mabuya here, can tell you more about that. In other words, you cater for everyone. We cater for everybody. Mr. Mabuya, what do you see as the strongest point of the branch? Especially that we've got our own workshops here at the back to cater for all of our customers. That makes it real special. Klerksdorp Park Motors is uniek, want ons lê in die middel van 'n myngemeenskap, ons bedien die myngemeenskap, die boeregemeenskap. Ons het die grootste onderdele afdeling in die Wes-Transvaal en die beste toegeruste werkswinkel. Dis 'n baie mooi tak van Park Motors die, maar wat maak hom so spesiaal? Ons werkswinkel het van die mees moderne toerusting. Ons verkoopspersoneel is van die hoogs opgeleide persone. Baie dankie. Dankie. Van die stryde om ons is tradisioneel gewoonde aan dat Park Motors deel is van die MMI groep. Waarom is hierdie tak 'n BMW handelaar? Maar dit is om die marksegment te verbreek in die groep en ook om aan jou bestuursvlak en jou professionele man 'n motor te kan bied. BMW motors staan heeltemal uit as 'n motor in die motormark. Dis die enigste tak van Park Motors in 'n metropolitaanse gebied. Hier spits ons ons hoofsaaklik toe op vlooteienaars. Vroeg in 1988 besluit Elcoret Ingenieurswerke en Park Motors om kragte saam te snoer. 'n Nuwe ster word gebore. Park Bridges Holdings. Park Bridges Holdings is 'n maatskappy wat uit verskeie filiaalmaatskappye bestaan, waarvan die motorbedryf en die ingenieurswerke die twee hoofbronne van inkomste is. Hierdie bronne is beide in 1983 tot stand gebring en het deur die jare baie sterk gegroei. Vroeg 1988 is 'n nuwe maatskappy, Park Bridges Holdings, gestig. Hierdie maatskappy se missie is onteenseglik om klanttevredenheid deur dienslewering te verseker. Uitbreiding van aktiwiteite van Park Bridges Holdings is voor die hand liggend en nie noodwendig binne dieselfde bedryfsrigtings as waaraan tans handel gedryf word nie. Tans sorteer alle motoraangeleenthede onder die direkteur van motorsake, David Perodi. Thank you, Mac. The motor division of Park Bridges Holdings consists of four MMI branches covering the Western Transvaal, Vaal Basin and Johannesburg areas, as well as a BMW branch in Vanderbijl Park and a specialized used outlet in Vereeniging, carrying a wide variety of vehicles. The reputation of this division was built on personal service as well as strong after-sales backup. Some of Park Motors' firsts were, in 1983, subsidized interest rates, in 1985, differential payments, and we pioneered rentals in 1987. Baie dankie, David. Vir aangeleenthede rakende Elcoret, sowel as bemarking, wil ek graag aan u voorstel ons bemarkingsdirekteur, meneer Bles Bridges. Dankie, Mac. Sedert 1983 het Elcoret Ingenieurswerke onder my leiding gegroei tot een van die hoofare van Park Bridges Holdings. Sedert die totstandkoming van Park Bridges Holdings het dit my weer eens 'n kans gegee om oor te gaan tot aggressiewe bemarking tot voordeel van ons kliënte. 'n Natuurlike uitvloeisel uit hierdie maatskappy was ook die totstandkoming van Park Bridges Promotions, wat ons die geleentheid gegee het om my vermaaklikheidslewe en ook bemarking bymekaar uit te bring tot voordeel van ons kliënte. Die beheer van ons maatskappy se fondse en bates is vir ons van uiterste belang. Om dus al hierdie inligting effektief op 'n dag-tot-dag basis te kry, maak ons gebruik van 'n ten volle geïntegreerde rekenaarstelsel. Elke maatskappy is afsonderlik gerekeniseerd en al die inligting word saans na 'n sentrale rekenaar gevoer wat dan deur die administratiewe afdeling beheer word. Inligting word dus daaruit verkry op 'n dag-tot-dag basis. Hierdie voordeel wat ons het met ons sterk administratiewe stelsel wend ons ook aan om ons kliënte tevrede te stel. Daardeur kan ons die kliënte die beste diens ten alle tye te verseker. Parkplan bied u die laagste paemente en verbeterde kontantvloei. Park Motors bied u Parkplan. Park Markplan is 'n fyn beplande finansieringspakket wat die behoeftes van die vlooteienaar as basis gebruik. Die volgende voordele word vir u as aankoper aangebied: Lae maandelikse paemente, verbeterde kontantvloei, 'n volledige waarborg vir die tydperk, 40 000 km per jaar toelating, kitsfinansiering deur Santam Bank en 'n terugkoopooreenkoms. Parkplan is a carefully structured finance package with all the benefits of a rental plus the legal advantages of a lease. Park Motors branch managers and Santam Bank representatives will evaluate your transport requirements and will present the ideal finance package for your needs. Dis mos besigheid.